begin, ek moet net onthou wat wil ek sê. Welkom by Bakkieboer, my naam is Johan Koekemoer, ex-stadsjapie, wat nou graag met regte plaasjapies wil gesels. En die doel is maar eintlik om die hart van die platteland te leer ken, om te sien wat in die platteland aangaan en om regtig te verstaan, omdat ek self nou deel geword het van die platteland, om die gemeenskap bietjie beter te verstaan en om te weet hoekom ons as gemeenskap doen wat ons doen, saam met my aan my regterkant, ek glo, en ek kan hom sien, het lyk so in die kamera, Sete van der Merwe. Hallo Sete. Hey Johanna man. Gaan het? Nee, goed en jy? Lekker man. So Sete is die eerste een, hy het nou nie sy hand opgesteek, hy is vriendelik verplig. So Sete, net so bietjie agtergrond. Wie is, okay, dit is eintlik 'n baie diep vraag, so moet hom nie te diep gaan as ek vra wie jy is nie. Okay. Net wie is Sete van der Merwe? Oppervlakkig. Waarmee boer julle? Ja, wat doen julle hier op Vivo/Dendron? Ons boer hoofsaaklik met aardappels, eie, butternats, beeste. Ons het so voerkraal segment en ja, dan het ons granate en so 'n klein bietjie dragon fruit. So dis maar ons hoofgoedjies waarmee ons boer. En ek is tweede generasie. Met pa die boerdery begin. Boerdery se naam is Aldrie. En dan het ons nog so 'n paar ander chemikalie besigheidjie wat landbouchemikalie of landbou dienste verrig. En ja, bemarkingsmaatskappytjie. Maar dit is dis omtrent dit. So jy's nou die hoofuitvoerende beampte van Aldrie. Dis reg, ja. En laat ek net sê, ek het vergeet om te sê, ek het 'n vrou, Ja. pragtige wonderlike vrou. En amper maak jy moeilikheid. En 4 wonderlike kinders. Bietjie cheeky, maar Wat is wat my meeste dogters is? ja, dis maar daai tiener ding. Dis nie hulle skuld nie. So as jy is nou die hoofuitvoerende beampte, maar ek het jou nou nog nie 'n suit gesien nie. Daar waar ek vandaan kom. Dra die hoofuitvoerende beamptes meer gereeld as nie 'n mooi pak met 'n das. Hoe werk is dit? Broer, ek sien jou meestal in 'n bakkie of op pad na 'n plaas toe of in die grond. Ja. Sê net so tipies, hoe lyk 'n dag tot dag van jou werk? Ja, op die einde van die dag gaan dit nog steeds oor, dit is maar mense en verhoudinge, hoofsaaklik, want dis alles, ek meen, dis nou nie asof ek nou op die trekker ry self nie, natuurlik uit die aard van die saak, bitter selde, maar so, dit gaan oor personeelbestuur, finansiële bestuur, strategiese bestuur en om seker te maak die operasionele goedjies loop soos wat dit moet loop. So ek sal sê ek probeer my tyd redelik noukeurig bestuur. Tyd is natuurlik soos vir almal baie waardevol. En so ons sit tyd uit vir sekere goedjies. Ons het maar goedjies wat een keer 'n week moet gebeur, een keer 'n maand moet gebeur, geskeduleerde goed. Maar ek sal sê omtrent so amper seker 'n goeie 40% van my tyd, 40 tot 60% van my tyd gaan aan net met mense praat, opvolg, is hulle op koers met hulle doelwitte en die strategie vir hulle afdeling op hierdie stadium en is daar iets waarmee ek hulle kan uithelp om by dit uit te kom. So, maar nog steeds maak jy jou eie hande vuil. Jy hou daarvan om gereeld by die grond self uit te kom. Man, ja, ek sal sê ek werk baie hard daaraan Om dit nie te doen nie. om dit nie te, nee, ek sê nie dit te doen nie, maar nie te micromanage. Ja. So ek sukkel bietjie met dit. Maar maar dit gaan al baie beter. Dit gaan al baie beter, ek dink so. Ek is eintlik ons het nou die dag so 'n 360 evaluasie gedoen waar die ouens om ons mekaar geëvalueer het. En dis toe ek nou agtergekom het, ek is 'n baie groter micromanager as wat ek gedink het ek is. Was dit lekker om uit te vind? Nee, dis nooit lekker nie. Nee, maar dit was 'n baie goeie ding. Maar tog is dit seker in 'n mate boerdery. Jy kan nie eintlik anders as om die hele tyd jou hande op die pols te hou nie, want dis iets wat nou elke dag kan enigiets gebeur. Dis nie soos 'n groot koöperatiewe maatskappy dalk in die stad wat in kwartale werk. Dis nogal baie dag tot dag. So Ja, as jy te ja. lank jou hand van die pols afhou, kan jy dalk
vinnig agterkom iets pap is op die grond? Nee, definitief. En ek dink wat dit baie moeilik maak ook is soos ons het baie SOP's, ons het net so oor die 80 SOP's in die besigheid. Maar alles kan nie altyd net so gedoen word nie, want byvoorbeeld ons was nou omtrent 40 hektaar agter gewees met ons plantproses as gevolg van al die reën. Ja. En dan moet 'n ou die grond is te nat om te plant, maar daar's so 'n paar goed wat 'n ou kan doen om die grond so 'n bietjie vinniger uit te droog, jy weet, wat glad nie deel is van die normale prosedures nie. So dan moet 'n ou dan is dit wat ervaring inkom en ouens moet weet wat om te doen. So jy kan nie net vir ou 'n boek SOP gee en nou gaan almal weet wat doen en hulle gaan aan nie. So 'n ou moet maar nog steeds so 'n bietjie inslim en sê hoorie sommer nou eers het julle aan dit gedink. Wat van ons probeer dit? Jy weet, so ou moet so 'n bietjie op daai vlak definitief kom ons sê net maar micromanage. Maar ek probleme oplos. Ja. En miskien 'n bietjie die regte vrae vra en probeer raad gee. Ja, so ek sal sê ek dink wat dit en veral wat dit moeilik maak in die boerdery opset, veral in ons tipe bedryf waar ons met groente boer is die mark verskriklik volatiel. So jou bruto inkomste kan baie vinnig baie verander. Ja. Ons het nou hierdie jaar ons eie oes met al die reën. Daar's party lande waar daar 90% van die oes gevrot het. So om daai tipe NOx te absorbeer, jy kan nie daarvoor beplan nie. Ja. Want in 'n groot mate is 'n groot deel van julle sukses buite julle hande. En wat ek moet sê, dis een ding toe ons nou in hierdie gemeenskap geland het. Ons kom nou uit Pretoria uit en werksomgewing is dit ook onseker en daar's nog steeds 'n sekere vorm van volatiliteit en so meer, maar jy kan redelik beplan. Ja. En beheer uitoefen. Ja. Oor jou dag tot dag, oor jou inkomste, jy kan alles beplan. Jy hoef selde vir die Here te vra, hoorie so asseblief, kan dit môre reën. Maar toe ons nou hier kom en jy begin met die boere gesels, so kom jy agter 'n groot deel van die persentasie van die tyd kom maar deur op die knieë. En nou nie letterlik altyd op die knieë nie, maar dan reën dit te veel, dan reën dit te min, dan waai die wind, dan is back and close hier, dan is daar oorlog in Iran en uitvoere word geblok en is die hele tyd goed wat jy net nie beheer oor het nie. Ja. So tot watter mate sal jy sê is die sukses van hierdie boerderye wat in hierdie omgewing oor tyd nou al gevestig is afhanklik van 'n sterk geloofslewe? Nee, yes, man. Ek dink 100%. Jy gaan dit gaan dus wel, dit is daar's nie 'n manier wat hy gaan staande bly in die moeilike tye as hy nie gelowig is nie. Ek weet nie hoe kry die ouens dit reg wat en daar is hier en daar 'n boer wat nou nie regtig in ons omgewing nie, maar wat ek van weet wat byvoorbeeld ateïs is. Maar is die uitsonderings? Ja, nee, dit leer 'n mens om nederig te wees, om dankbaar te wees, om bly te wees ten spyte van teëspoed en om die belangrikste van alles heeltemal op die Here te vertrou. En dit is nogal een van die goed wat ons as gesin getrek het hiernatoe is daai wat ons waar geneem het. Want in die omgewing waar ons gewerk en gebly het was dit weer die uitsondering. Maar hier is dit relatief die reël. En sê nie almal hier is perfek en almal se hande is elke dag skoon nie, maar daar is 'n sterk sin van afhanklikheid teenoor iets groter, teenoor God. Ja. Jou kredietkaart kan nie alles hier regmaak nie. Selfs as jy siek word, is dit 'n 100 km trip om, so jy moet Ja. Partykeer is jy net uitgelewer en
gebed en ek dink aan die een kant is dit 'n baie goeie ding dat dis nie meer ons laaste opsie nie, dis ons eerste opsie. Ja. So Ja. 'n ding wat ek oor wonder is hierdie waardes wat jy nou eintlik maar beskryf het wat vanuit die geloofslewe uitkom. Hoe plant jy dit in jou kinders? So hoe kry mense gemeenskap om so georiënteerd te word? Wat dink jy is die hoofrede dat hierdie gemeenskap nog relatief konservatief en gelowig is? Ek hoop eintlik ek kan 'n antwoord kry. So baie nice, so ek kan dit net iewers anders ook gaan copy-paste. Ek dink nie dit is deur vrye wil nie, Johan. Ek dink ons het net nie 'n ander keuse nie. Ja, ek dink regtig so. Ek dink die omstandighede dwing jou daartoe. En wel, dis nou vir my persoonlik, sal ek sê die omstandighede dwing jou daartoe. Want ek het so 'n hele paar jaar terug, is omtrent so 10 jaar terug, dalk 'n bietjie meer, 12 jaar terug, toe haal ons 'n baie goeie eie oes af. Toe dink ek, nee wat, Jy het dit. nou het ons dit. En omtrent vir 4-5 jaar daarna was dit net 'n katastrofe op 'n katastrofe op 'n katastrofe. Vinnig weer nederig geword. Baie vinnig. So die dis kom ek dink regtig waar veral nou ons omgewing. Ons is verskriklik geïsoleerd in terme van ons geografie of ons waar ons geleë is. So ons grens die heel pad teen die ou tuisland aan die weste en aan die ander kant van Limpopo weer ook aan die ooste reg teen die Kreer-Wildtuin af. Omtrent, nee. So ons is hierdie geïsoleerde strokie in die middel wat eintlik ek het vanoggend vir een van ons nuwe boere gesê wat nou gister hier begin werk het. Om gesê hy sal die gemeenskap nog leer ken. Dis maar soos enige klein dorpie, die mense is kinderlekker. Ja. Maar as jy in die nood is, Dan help hulle. dan staan hulle bankvas agter jou. En ek dink dit som dit mooi op. Hierdie afsondering wat ons het, maak dat ons op mekaar moet kan staatmaak en kan vertrou, maar bo dit alles op die Here kan vertrou. Ja, nee, dit is nog 'n ding wat merkwaardig is hierso. Kyk, jy kry nou nie die Oos-Vrystaat se gasvryheid hier nie. Ja, Nee, ja. dit is nou nie- Ja. Die tannies kom nie en gee jou net drukkies. Is nou hier en daar sulke tannies, maar ek bedoel, toe ek in die Oos-Vrystaat was, jessie. Ek dink nie 'n mens kan honger gaan slaap daar nie. Die mense Ja. dis weer op 'n ander vlak. Ja. Maar wat ek hier ervaar het was daai wat jy sê is as daar nood is, dan is dit net asof almal hulle verskille kant toe skuif en ons klim agter jou in en ons help en ek dink die skool is een van die grootste begunstigdes van daardie gesindheid wat in hierdie gemeenskap heers. Beslis. So Beslis. net so 'n bietjie jou ervaring op want toe ek eers 'n keer kom en ek sien die skool, toe dink ek jy sê die skool moes al lankal sy deure toegemaak het. Die hoeveelheid geld wat hy inkry en die hoeveelheid geld wat hy uitgee, daai somme klop nie. Ja, ja. Maar tog elke jaar is die skool op 'n beter plek as dit was die vorige jaar. Ja, nee, ek dink wel daar's ook baie genade en jy kan maar met die ou manne op die oë erg gaan praat wat daar gewerk het en selfs net van ons ouer hande en ons hoof Juffrou Marlene sal vir jou kan ure besig hou met stalkies van net onbeskryflike groot genade wat ons elke jaar eintlik nie die einde van die jaar moet sien finansiëel nie en dan maak ons dit. So dit is ook net genade, maar ek dink die gemeenskap, daai gedeelte van wat die ouens kan swaar kry en saam planne maak en saam dinge uitsorteer, het 'n groot bydra tot die skool se vooruitgang. Jy weet, so ek sê altyd hoe verder noord jy gaan, weet die ouens toe ons uit die Kaap uit getrek het, die ouens wat die heel harregatste is, het verste noord getrek, jy Ja, weet. ek kan dit sien.
Ja, so dis die ouens gaan lê nie maklik nie. Ja, dis amper soos in 'n huisgesin met net boeties, dan jy en jou boeties beklei, maar iemand anders mag nie met jou boeties beklei. Ja. So wat ek hier ook gesien het, jessie, ons kan met mekaar beklei en verskil ensovoorts, maar laat 'n indringer nou probeer met ons kom lelik wees, dan gaan gaan sleg toe dit kom. So as ek nou kyk na die skool, een van die projekte spesifiek wat eintlik ook vanuit die gemeenskap ontstaan het om hierdie skool te ondersteun, is die Boerebemarkingsdag. Jy self was nou vir lank daarbey betrokke, vat 'n bietjie 'n pouse hierdie jaar. So vertel net so 'n bietjie, waar kom die idee vandaan? Wat is dit presies? Wat is die doel agter dit en tot watter mate help die skool net om my stappie vorentoe te vat? Man, ja, dis 'n as ons nou baie lank terug gaan, was dit altyd was hier so op Dendron 'n aardappelfees gewees wat vir die Dendron Laerskool 'n fondsinsameling was. En natuurlik nie so groot nie, dit meer oor die fees gegaan as oor die fondsinsameling. En toe die skool in 1997 wat gebeur het in 96 het 'n paar ouers die skool begin in op Dendron by die APK se katekisasielokale. En toe was daar die skool op Dendron nog aan die gang. En in 97 toe skuif die nuwe skooltjie wat nou in die APK katekisasieklasse was, skuif toe na Vivo toe. En daai jaar toe is Dendron Laerskool van 100% Afrikaans na 100% nie blank en Engels. Net so. Van die een jaar na die ander jaar. Toe het almal wat toe nou nie deel was van die skool by die AP Kerk nie, toe was baie gerush geweest om nou 'n plek te kry om hulle kinders in te skryf, en toe's die skool vir 'n paar dae te klein vir al die kinders wat wil inskryf op Vivo, en toe's van hulle nou Pietersburg toe, maar toe het daai aardappelfees wat by Dendron was, toe oorgeskuif na Vivo toe. Dit het toe nie meer so lekker winsgewend geraak nie, dit het amper 'n vlooimark tipe ding geraak, en toe het 'n paar van die ouers destyds gedink, kom ons begin, ons maak dit 'n bemarkingsdag vir sleutelmaatskappye waarmee ons besigheid doen in die omgewing, en ons nooi hulle, en hulle is 'n bietjie meer persoonlike ding. En dit het toe baie goed gewerk, daai strategie. Dit was eers toe by Anton Botma by Botsé Safaris daar op hulle grond. En dit het so gegroei dat dit die hoofbron van inkomste was vir die skool. Ja. En die jaar toe ek voorsitter geraak het, toe ek op die komitee aangekom het, toe was dit nog by Anton hulle. Die jaar wat ek voorsitter geword het van die komitee, het ons toe oorgeskuif daarna 'n drukgang toe waar dit nou is by Louis. En dit het net ook met baie groot genade reg deur COVID bly groei elke jaar. Ons was eers net daar by die drukgang gewees, oorgeskuif. Die een jaar het ons so 'n kwart van die terrein gebruik. En toe die volgende jaar daai hele terrein wat ons nou tans gebruik, waar dit nou nog steeds vandag die hoofbron van inkomste is vir die skool. Ja. En wat my brein bietjie breek is kyk, Vivo is kleiner as Checkers in die stad. Nee? Soos Ja. die dorp. Ja. Hy kan letterlik in 'n Checkers inpas en daar gaan nog spasie oop wees. En dat jy hierdie klein afgeleë gemeenskap met 4 kerke, 'n bottelstoor, 'n pandjieswinkel, tweedehandse klerewinkeltjie en 'n Spar en 'n vulstasie. En daarom kan ons met NTK en dan die bietjie buitekantse goedjies kan ons nou bysit. Dat hulle 4000 tot 5000 voete lok op so 'n naweek. Ja. Dis eintlik merkwaardig. Dis dis 'n baie klein groepering mense wat vrywillig hulle tyd opoffer. Ja. En hierdie reuse ding aftrek. As mense nou eers van die stad afkom wat nou jy 'n gewoontes wat daar is, dan dink jy ag hierdie is klein en cute, maar as jy dit begin 'n perspektief sien, dan is dit 'n vir elke een mens op Vivo is wat deel is van hierdie Boerebemarkingsdag,
is daar tussen 60 en 70 voete wat kom vir daai een mens. Ja. Dis nogal 'n goeie. Ek het nog nooit so daaraan gedink nie, maar dis Ja, as jy waar. net dink hoe groot is die boerebemarkingsdag se komitee Ja, en ja. dan vat jy 5000 voete en jy deel dit dan Ja. is eintlik nogal indrukwekkend. Ja. So wat sal jy sê as jy nou vorentoe moet kyk? Want uit die aard van die saak, as jy 100% sou steun net op hierdie boerebemarkingsdag wat briljant is, maar as jou eiertjies daar in 'n mandjie gegooi is, het ek nou hier geleer, jy plant nie net aartappels nie. Yes. Jy moet bietjie diversifiseer. Verseker. So, hoe voorsien jy in die toekoms vir hierdie gemeenskap om nog fondse te ontsluit sodat die groter gemeenskap groei en daarbey ook maar die skool? Kyk, ek dink die groot ding is dat ou moet waarde toevoeg tot die maatskappye wat die dag bywoon. En die terugvoer wat ek deur al die jare gekry het van ouens wat daar kom uitstal, is dat dit altyd vir hulle die moeite werd is. Op die einde van die dag is dit ongelukkig kapitalisme wat dit dryf. Maar daar is definitief 'n groot deel van lojaliteit as wisselwerking. Ek meen, ek vat onsself en ook ander van ons ander besighede in die boerderye in die omgewing wat betrokke is by die skool en weet waaroor dit gaan kyk eers na wie is by die Vivo Boerebemarkingsdag en ons probeer ons besigheid fokus met daai ouens. Natuurlik, ek meen, ou gaan nie jouself in die voet skiet nie, maar dit is een van die faktore wat hou in ag neem om te bepaal wie is jou verskaffer. Ja. Daar is 'n bate van lojaliteit daar, jy weet. Dis nie 'n boetie vir bandjie storie nie. Dis maar net dood eenvoudig jy probeer eers te kyk na die ouens wat jy weet bydra tot die skool se sukses. So ek dink solank as wat ons dit doen wat ons doen en bly waarde toevoeg aan die verskaffers van die omgewing, want op die einde van die dag is dit wat dit is, dis die verskaffers van die boere in die omgewing wat die dag hier is, of ouens wat graag wil betrokke raak as verskaffers. Ja. So eintlik verbind mens dan tot 'n groot mate die buitekant van die omgewing. Sê nou maar maatskappye in die stad of op Pietersburg of Tzaneen, verbind jy eintlik met hierdie klein dorpie Vivo deur hierdie spesifieke dag daar te stel. Onder andere, maar ek weet daar is klomp ander inisiatiewe wat so stuk deurkom wat ons eintlik hande vat met die groter landbou omgewing. So as jy nou moet dink in terme van Vivo alleen en jy moet sê hoe belangrik is daai skool op Vivo vir hierdie gemeenskap? Hoe sê jy dit skets? Dis, kyk, en dit is wat ouens vra baie keer vir my, sê jy, wat is jy so betrokke by die skool? Behalwe dat ek natuurlik 'n produk is van die skool. Is dit, en van jou produkte is ja, net so. Gaan dit ook oor om vir ons werknemers 'n skool te hê, want as 'n egpaar kom vir 'n onderhoud by ons, is een van die goed wat hulle vra, hoe lyk die skole? Ja. Hoe lyk die skole? So as jy nie in jou omgewing 'n behoorlike skool het vir die kinders nie, gaan jy sukkel om werknemers te kry. So dit is vir elke liewe en ek is baie dankbaar daarvoor dat meeste van die boere in ons omgewing is daarom wys genoeg om daardie visie te hê. Want as jy grond het, enigiets van Waterpoort, Vivo, Olduis, Waterpoort, ekskuus tog, YP se rigting, dan is die skool, enigste skool wat daar is Vivo. Ja. Jy weet, so en selfs as 'n ou kom na Dendron toe, hier's nou baie ouens van Dendron af wat wel Pietersburg toe ry, maar dis nog steeds 'n baie veiliger pad en dis nader Vivo toe. Ja. So dit is die voedingsarea vir die skool is eintlik massief as jy vat die hoe ver die kinders ry om skool toe te kom.
maar dit is ongelukkig vir ons as werkgewers wat mense aanstel, die enigste plek waar werknemers hulle kinders in 'n skool kan sit. So eintlik wat jy sê is, in hierdie gemeenskap ervaar jy daai realiteit wat plekke soos die stede nog nie nodig het om aan te dink nie, want daar's nog 'n groot genoeg aanbod. Beslis. Maar die wisselwerking tussen kerk, skool, werk, en as daai drie in 'n gesonde verhouding met mekaar is, dan kan die gemeenskap eintlik groei, want as jy kom ons sê alle kerke dan ook toe, dis dieselfde ding, né? Ja. As veral vir 'n konservatiewe gemeenskap. Verseker. Dis baie swaar om te skuif as jy nie toegang kan hê tot jou tot jou kerk nie. Dis baie moeilik om te skuif as jy nie toegang het tot 'n skool nie. So dan kan jy kan net so goed boer soos wat jou werksmag jou toelaat. Ja, beslis. So eintlik is dit in 'n mate 'n groot ekosisteem wat mense hier moet onderhou. En is jy oortuig dat almal dit so sien of dink jy is dit nog baie werk om mense te kry om dit te verstaan? Nee, ek dink nie almal sien dit so nie, definitief nie. Maar ek dink daar is meeste van ons boere is wys genoeg om dit te besef. Ek dink meeste is. Daar is natuurlik paar ouens wat dink hulle kan geïsoleerd funksioneer. En nie die groot prentjie sien nie en nie besef wat is die impak nie. Dis ongelukkig die waarheid, maar die meerderheid en dis ook die tipe ouens wat sal betrokke raak by die skool, help om die aartappels te plant of betrokke raak by Amersfoort of waar ook al. Selfs betrokke raak by die boerebemarkingsdag, want hulle verstaan waaroor dit gaan. Ou kan nie net so vir jouself lewe in 'n omgewing soos hierdie nie. Ja, so jy en ek dink veral vir ons volk het ons nog, ek dink vir die groter in die breër gemeenskap het ons volk nog baie leerwerk om te doen. Ons het vir te lank te maklik skole laat vir Engels en dan as jy weer sien vir Engels die dorp. En dis hoekom maar massa invloei is na die verskillende P's. Pretoria, dan Perth is die ander een, in ons geval Pietersburg. So jy sien dan die ontvolking van die platteland. Ja. En as ons mooi gaan kyk na al ons groot geeste en leiers van ons mense, histories kom in die platteland uit. So dis my kommer, waar gaan die volgende geslag jong Afrikaner leiers vandaan kom? Ek sê nie hulle kan nie uit die stad kom nie. Ek sê die stad kweek net 'n ander tipe Afrikaner, meer loopbaan gedrewe, sterk finansiële fokus en so meer. Waar platteland is baie sterk gemeenskap gesentreerd. En ek dink ons het 'n verantwoordelikheid om dit op te pas en dan vir ander gemeenskappe te wys hoe dit werk en dan 'n beroep te doen op ons eie mense, soos jy sê. In hierdie gemeenskap, as jy die boerebemarkingsdag kom ondersteun jy nie net 'n funksie daar op drukgang se gronde nie. Jy ondersteun eintlik 'n groter ekosisteem van die Vivo gemeenskap. Ja, beslis. Die Spar verkoop 2 meer chocolatemelkies. Daar's 15 liter meer diesel ingegooi. Ja. Daar word 3 nuwe verblyfplekkies gebou vir mense wat hier kom bly. So as jy weer sien, dan sal daar 'n invloei van kapitaal van buitekant af. So die groter gemeenskap uit, maar ook kundigheid. Want nou kan jy 'n sterk kandidaat trek en finansiëel kan jy hom vergoed, maar jy kan ook vir hom sê jou kind gaan veilig skool. Presies. Jou kind gaan in sy taalskool, jou kind gaan binne sy geloofsraamwerk skool en so meer. So as jy laaste gedagte het wat jy vir mense kan sê oor hoekom iets soos die boerebemarkingsdag ondersteun, dalk iets wat ons nie gesê het, ek weet nie of daar iets is nie, maar wat se oproep sal jy aan die breër gemeenskap van hier af tot ander kant Pietersburg, daai kant toe Tsanin, ek neem aan is daai kant toe. Ja, ek dink is redelik reg. Hierdie kant is niks. So vir die mense aan daai kant. Yes, Janeman, ek dink soos ek net nou gesê het, nog elke verskaffer wat ek mee gepraat het en die terugvoer wat ons gekry het elke jaar is baie positief.
die ouens, dit wat dit kos, dit is relatief min, dit kos meer om daar te kom en uit te stal as wat jou staanplek jou gaan kos. Die was nog elke jaar positief en die ouens was baie tevrede met die besigheid wat hulle bygekry het. En ons as gemeenskap, verseker, kyk uit wie daar is en ons ondersteun daardie maatskappye, sover ons kan. En vir enigiemand wat belangstel om in die omgewing besigheid te doen met die boere, is dit definitief die plek om te wees. Definitief. En vir die gemeenskaplede wat dalk nou nie verskaffers is of so nie, wat nou net hulle 100 en iets rand se kaartjie koop en deur die stalletjies loop. Wel, dit is hoeveel waarde voeg dit toe? Wel, daar is dis definitief een van die beste sosiale geleenthede ook. Ja, in hierdie omgewing. In hierdie omgewing is dit een van min. Ek dink dit is die sosiale geleentheid van die jaar. Ja. So ja, dis een van daai goed wat ou net nie kan mis nie. Dis soos dit, al was jy laas jaar daar, jy gaan maar weer gaan. Jy sal moet gaan. As jy nie gaan nie, is jy Waar praat jy die res van die jaar? Ja. Almal praat oor die boerebemarkingsdag. Ja, sê jy dankie. So 'n klein bietjie net van die hart van die gemeenskap, bietjie oor dit gesels. Maar ja, ons wil beroep doen op die mense, die uitstallers, kom stal uit. Ons weet daar is uitdagings ensovoorts, maar wat lekker is van mense binne die landbousektor is ons het daai gesegde boer maak 'n plan. So ek neem aan sy verskaffers ook. En dan vir die res van ons, kom ondersteun. Daar is John Boucher, hy kom sing, ons gaan die Springbokke kyk hoe hulle weer wen. Daar's kos, daar's weet nie wat noem jy, is dit 'n biertent of 'n dranktent of biertent, daar is vir dit ook. En dan sal 'n mamma mall, so die een geleentheid op Wiewe wat jy 'n vrou kan bederf is daar, en ek hoor hierdie jaar is daar iets soos, ek dink hulle noem die spulpunt of die boertuin of so iets, maar waar die manne ook bietjie iets kan kry wat nou hulle sin is, want ek het verlede jaar gesien, elke keer as 'n man per ongeluk uit die mamma mall uitstap, daar's trauma wat hy nog moet verwerk vir die volgende ruk. Of as hy sien sy vrou stap in, dan is dit ook moeiliker. Dis nog erger. Maar ja, kom ondersteun ons. Dit was lekker, ons bakkieboer. Dis nie, hier is maar net speel. Dis nie regtig hoe hulle boer nie. Maar hulle spandeer baie tyd om hulle bakkies. En ja, so hoop ons sien julle daar. Lekker dag.